Ons kan hom beter eer vanmôre. Here, ons loof U vanmôre. Halleluja, halleluja. Ons loof U vanmôre. Daar's 'n stroom wat van die troon afvloei volgens Openbaring. En ek wil vanmôre vir u sê, niks kan hierdie stroom keer nie. Dis die stroom van lewe wat vloei vir elke siel wat hom aangryp. Amen. Hy is die koning wat leef vanmôre. En hy is hier. Kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie. Soos die koortjie vroeër gesê het, soos 'n boom geplant by waterstrome. Here, so is ons geplant langs die stroom van lewe. My gebed is vanmôre vir die woord wat uitgaan, elke gemeentelid, elke een wat inkyk, inluister vanmôre, dat daar die kragwerking van die Gees sal deurwerk deur ons geestelike wortelstelsel. Here, deur ons geestelike lewens bestel, dat U goddelike doel sal bereik. Dankie dat U vanmôre in ons midde is. Word verheerlik vanmôre deur die kragwerking van die Gees. Ek wil bid vanmôre, Here, dat ek op die agtergrond sal wees. Ek is nie hier, U ken my hart, U ken my hart. Ek is nie hier om gesien te word nie, Here. Ek is hier om gehoor te word deur die inspraak van die Gees van die Here. En daarom wil ek bid vanmôre dat die kragwerking van die Gees van die Here sal opereer. Ek maak my oop vanmôre dat U deur my sal werk, Here. Halleluja, ongeag van elke vyyandsmag wat hierdie woord wil keer, weet ek dat die Here vanmôre met sy volk wil praat. En die kinders van die Here sê amen en amen. Baie dankie, Christus. Gemeente wil sê, Esegiel 47 vers 1, Esegiel 47 vers 1, as u saam met my wil lees. Broer Stapelberg het vanmôre in sy gebed in die bidkamer bevestig toe hy sê, Here, strome en 'n waterval van krag en lewe, dat dit vloei vanmôre, toe weet ek, Here, U bevestig. Dus die Here my woord baie keer bevestig en Pastor Johnny ook, is wanneer dit van 'n kant af kom, want niemand weet wat jy gaan preek nie, en dit kom uit 'n gebed uit, of uit 'n getuienis uit, of wat iemand iets sê, dan weet ons is van die Here af, is dit reg? Esegiel 47:1, daar's baie oor al gepreek. Ek gaan van 'n ander hoek af kom vanmôre en jy saam met my gaan en dan hoor wat die Here vanmôre sê. As jy die eerste rukkie my bietjie verdra, ek wil net 'n paar statistieke noem en dinge noem rondom dit. Esegiel 47:1, daarna het hy my teruggebring na die ingang van die huis. Dis natuurlik God se huis, die tempel, die hemel. Daar het waters uitgestroom onder die drempel van die huis uit na die ooste toe. Van die voorkant van die huis was na die ooste toe, die waters het weggevloei onder die regter symuur van die huis uit, suid van die altaar. Hy het my uitgebring deur die noordpoort en my buitekant
om laat gaan na die buitenste poort wat aan die ooste kyk, en kyk, die waters het gekabbel uit die regter symuur uit. Weer eens ek sê, is verwysend na die hemel. Toe die man na die ooste gegaan, net met 'n meetsnoer in sy hand, en hy het in 1000 el gemeet, en hy het my deur die waters laat gaan, waters tot aan die enkels. Toe het hy nog 1000 gemeet, en my deur die waters deurgegaan, waters tot aan die knie, en hy het nog 1000 gemeet, en my laat deurgaan na waters tot aan die heupe. Verder het hy nog 1000 gemeet, 'n stroom wat ek nie kon deurgaan nie. Baie belangrik vir vanmôre se woord, want die waters het opgereis, waters om in te swem. 'n Stroom waar 'n mens nie deur kan loop nie. Hy het vir my gesê, het jy gesien, mensekind? Dit het my weer terug laat loop aan die kant van die stroom. Terwyl ek teruggegaan, kyk, toe het ek aan die kant van die stroom 'n menigte bome gesien aan al twee kante. En hy het vir my gesê, hierdie waters vloei weg van die oostelike landstreek, loop van die vlakte af en gaan na die see toe, en die see word gelei tot die waters waarvan dit gesond word, en al die lewende wesens wat wemel oral waar die dubbele stroom kom, sal lewe, en daar sal 'n menigte visse wees, omdat jy die waters daarheen gekom het. Die waters sal gesond word, en alles sal lewe waar die stroom kom. Die laaste vers 12, en by die stroom sal aan al twee kante allerhande bome groei, om van te eet, dis hoe dit in die hemel gaan wees ook, waarvan die blare nie sal verdor en die vrugte nie sal opraak nie. En elke maand sal hulle nuwe vrugte dra, want die waters waar hulle aan staan, uit die heiligdom stroom hulle, en die vrugte sal wees om te eet, en hulle blare om te genees. Ons gaan net in Openbaring dit weer opvolg. Johannes 7:38, en ek het vinnig vir jou, hy wat my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Dit sal nie uitdrup nie, dit sal nie uitkabbel nie, dit sal uitvloei. Strome van lewende water. Halleluja. Hy wat in my glo, soos ons nou die aand gehoor het, glo jy. Water is lewe. Dis die deel wat jy my so 'n bietjie moet verskoon, dat ek net agtergrond bring. 722 keer word verwys in die Bybel van water. En as jy kyk na die begin van die skepping, sê die woord, en die aarde was gevul met water, sy was reg oortrek met water. En ek wil vir sê, daar's niks wat kan bestaan as daar nie water is nie. Die Gees van God het gesweef, he hovered, sê die Engelse vertaling, en die skepende Gees, ons sal nie weet hoe die kommunikasie werk nie, want hulle is gelink in mekaar, die drie eenheid. Die God het gesê, dat daar skeiding wees. Maar die water het hy nie laat verdwyn nie, inteendeel word die water nie minder nie. Die water oortrek die aarde. En waar water vloei, is daar lewe. Waar water vloei, lewe groei. Waar alles sterf, is water weg, en niks kan leef en oorleef sonder water. As die lewende water nie vloei nie, ek wil vanmôre vir die kerk van die Here sê, van die begin van Openbaring af, by die eerste mense wat gedoop is met die Heilige Gees, toe hulle begin predik het oor bekering, en daar 'n verandering gekom het in die ou Joodse wettiese stelsel van tradisie, as die lewende water nie gevloei het nie, het miljoene al gesterf sonder God. Maar vanmôre is daar 'n stroom, en die vraag is, staan u langs die stroom?
Is jy by die plek wat jy die stroom kan ervaar, is daar lewe wat uitloop. Dis nie my notas nie. Ek het 'n papajaboom by my venster as gevolg van 'n saad wat uitgegooi is vir my eende. En die besigheid het so 6 jaar terug begin groei. Hy het 'n massiewe stam en hy staan in die lug en amper die hoogte van my se dak. Verskillende vertakking, hy dra net sulke klein papajas wat verskriklik soet is. En nou die dag toe kyk ek om so in 'n Google vinnig en ek sien maar jy kan nie van 'n tak af van 'n papaja ander boom maak. Maar ek besluit te gaan. Hoe ewen en ek trek hom af en die man, hy ken plante. Ek trek hom af. Hy skeer so uit die stam uit. En ek sit hom in 'n potjie, dis seker nou al 6 weke later. Nou kom dop. Ek sien die water word donkerder en die groen blaartjies wat hy aan dit val af. En na 2 weke toe loop daar nuwe blare uit. Hierdie stompie wat hang, hulle sê hy kan nie groei, maar nou wag ek vir die wortels, nou sien ek daar is 'n fyn draadjies onder. Nou dit kan 'n wonderwerk wees, miskien kry ek 'n boom in die gang. Uit dit wat in water staan, want water bring lewe. Amen. Ons sou nie gewees het as dit nie was vir water. 70% van die aarde is water. 60 plus minus % van jou liggaam is water. 73, dis 55 en 73% afhangende tussen man en vrou op 'n verskil. As jy gaan kyk, is jou brein water. Ek weet jy dink ons moet al daai water op die kop. Maar as water by die medies gaan kyk na die konsepsie, daai embriootjie lê in water, bietjie vrugwater, en hy begin groei in water vir 9 maande en daar is 'n geboorte. Ons kan nie sonder water. Water is een van daardie dinge wat die mens fascineer. En dit sê die sielkunde nie, dis my eie weergawe. Dit is hoekom ons lief is vir strome water, vir die see, vir geluide van water. Dit stam uit van die baarmoeder af, wat daar in jou innerlike wese, was dit jou plek van veiligheid. My weergawe. Maar ek glo ek's reg. Dit stam van daar af. Ek sou sien mense soek altyd water op. Want water bring vir jou kalmte en vrede. Nou is vir my niks so lekker as om te sit en na die water te luister en te kyk. As ek by see is, of langs die dam, of ek is iewers, is kosbaar, dan besef jy, water bring lewe. En ek wil ook net so vinnig sê, ons tel, ek was nou die dag bekommerd dat hulle daar, my broerle wat nou my bure is, dat hulle te veel raas, want daar's 2 brulparras, en omtrent 5 spesies van parras wat skreeu daar in my gronddam. Dit gaan woes. Jy hoor hom nooit, jy sien hom nooit, tot het begin reën, dan kom hulle van iewers af, van onder die grond uit, kom hulle uit, en as dit baie reën, dan lewe. Maar water bring lewe. Ek wil dit beklemtoon vanmôre, dis hoekom ek dit so noem. Een van die kleinste van micro-organismes, jy kan dit gaan Google, het water nodig. Ek het self onder 'n elektronmikroskoop het ek gekyk toe by Wits was tussen 2 blaadjies, 1 druppel water van wat vuil is, ek het dit al hier genoem, wat vol seker modder of iets is, maar hy is nie skoon nie, is nie suiwer nie. Dan druk jy die 2 glasplaatjies, elektronmikroskoop, ek weet nie of al verbetering hulle is die broer het nie, maar dit was die sterkste mikroskoop op daai stadium, dan sien jy hoe swem organismes in 1 druppel water met platgedrukte glasies op mekaar binne-in. Wat erger is, is daar ander wat boor anders swem. Dis die God wat ons gemaak het, want water bring lewe. En ek wil vir u sê, geen lewende siel kan oorleef sonder die stroom van sy kosbare Heilige Gees. Dank hom vir sy stroom, maar die punt is, ek moet in die stroom kom van sy oorwinnende genade. Daar's 2 dele in hierdie boodskap.
Ek moet kom uit die stroom van oorwinning en dis wat meeste ouens oorpreek. Die genade om in die stroom dieper te gaan as waar ek is. Daar is ouens wat bang is vir water. Jy sal hom nooit in die see kry. Jy gaan hom nie in 'n rivier kry nie. Hulle staan op droë grond en kyk. Dan is daar die wat moed het, later is hulle net so bietjie in. En dan kry jy die wat ver gaan. Geestelik is dit presies dieselfde, dat mense soms op die kantlyn staan. En dis ook die ouens wat baie kritiek gee, pastoor. Maar sodra hy in die enkel diepte water kom, en ek gaan nou verduidelik hoe ek het gekry het. Lewende water begin vloei as ek begin in die water in beweeg. Amen. Daarom sê die koortjie, let your living water flow over my soul. Ek wil vir jy sê, een van die kosbaarste ondervinding is wanneer jy in die see is. Want jy moet swem. Maar, daar kan dinge gebeur in die see. So op 'n stadium is ons altijd in die rotse en iemand skreeu, wat is so 'n poel, wat bietjie hoor af as sy skreeu haai, toe daar haai deurgekom, maar is nie baie groot gewees. Maar is dit soos in 'n sekonde, toe is almal storm ons vir die Kaap, en ons uit die water uit. Want jy weet daar kom moeilikheid. Jy sien hom baie keer geestelik, jy sal sien ek bring hom geestelik en tydelik baie keer geestelik sit ons met dieselfde ding, en jy baie selfvertroue. En dis daar by St. Michael's en 'n vriend oortuig my, nou is dit 'n paar jaar terug, ons is nie by jonk nie, hy sê man, kom ons ry die bellyborde, ek sê, boet, ek kan nie man, ons is oud man, daai St. Michael's sit so vol, is net 10 mense, ek sê, ek gaan nie hierdie ding hier ry en my naam, wat sy naam maak, ek sê, ek wil nie, hy sê, nee man, kom, jy, en ek gryp 'n swembroek daar by die huis, en ek trek hom aan, en ons is daar in, nou is dit hoogwater, jy weet hoe werk hoogwater, jy kry beteken 'n dubbelgolf, ons weet dit nie, jy kry 'n dubbelgolf, elke 7de golf is 'n groot golf, op 'n kykie kry jy 'n dubbel ene, en ek en Boet is daar, en ek ry die eerste een uit, tot op die sand, ek sê, joh, hierdie besigheid is lekker, dit vat jou terug, soos jy voel soos siekie, dit is baie lekker, en ek storm die see, en dan gaan ek weer, so Johnny, terwyl ek nog so terugkyk, ek wag, en my moet nou kyk, jy moet om time hierdie ou, ek sit nou so in terugkyk, toe is dit dubbelgolf, en ek voel die eerste een vat my notorie en tip my, en toe hy my tip, toe is die bellybord, die welkry hier met die touw, toe is hy af, en my swembroek is af, en daar kom ek vir die kant, nou probeer ek keer, bietjie, jy kan nie remme nie, maar ek gaan vir die kant hoor, en ek probeer vastkop, ek probeer keer, dan gaan ek half onder die water, en ek probeer keer, dit help niks, hy gooi my op die strand uit, en toe ek so uitrol, toe sien ek die mense vir my kyk, en ek draai om, en ek begin leopard crawl terug, broer wil jy, dat ek in die water inkom, dat ek dieper gaan, want toe besef ek is moeilikheid, gelukkig toe ek omdraai, toe voel ek, swembroek is nog hier, ek vat hom in die hand, maar nou trap ek water tot daar voor, nou is Ader die daar voor, sê ek, jy's nooit, jy gaan nie verstaan nie, pa se broek is af, pa sak die ding, almal weet nou pa se broek is af, dus ek daar na die kant toe, en dan is ek water trap, tot ek kom in het, weet jy wat, baie mense, wanneer die see van die lewe onstuimig raak, verloor ons baie keer ons geestelike kleed. En as jy kom kry, as jy naak, as jy kom kry, dan begin hy vir jou rol. En jy het nie keer nie, jy weet nie hoe nie. Kind van die Here, maak seker, dat jou geestelike kleed aan jou vas is. So die môre het ek nie gekyk nie, ek gryp een van die twee, ek kyk nie, dat een van die broeke is wat oordentlik vastmaak nie. Ek wil vanmôre vir jy wees vastgemaak, in jou geestelike kleed, want daar kom strome, wat jou somtyds saamsleep, somtyds gaan jy met 'n keuse, in 'n stroom van lewe in, wat daar vloei is, want dit is God se stroom, maar somtyds word jy saamgesleep, deur 'n stroom, wat jy nie graag in wil wees nie. Wie van julle het al in die see geveg teen 'n stroom? Ek is so. Wie van julle het al in 'n rivier geveg teen 'n stroom? Ek weet wat dit is, ons het op 'n stadium 'n seuns toue vasgemaak om ons middel, dat ons mekaar kan uitsleep. Ek kan so dom wees as jy jonk is.
Maar weet jy wat, ons het dit gemaak deur die genade. Maar as die seestroom jou vat, is dit die gevaarlikste ding om te veg teen die stroom. Geestelik wil ek vanmôre sê, dis een van die gevaarlikste plekke om te wees, as jy veg teen dit wat God jou gesit het, want daar strome wat God oor ons roep. Jy gaan vir my sê, verskil met my, ek wil vir u sê, die storm op die see van Galilea was gereël deur Jesus, vir 'n rede, want hy wou homself openbaar aan die disippels. Daar sekere strome wat hy saam sleep, en dan verstaan ons nie, en jy sal dit nie verstaan nie. Die probleem is ons kom in 'n panic mode, as ek dit mag sê, in 'n bekommerde omstandigheid. Ons raak benoud, ons raak paniekerig, want ons sien, Here, ek gaan mee gesleep raak. Hou op om te beklei, hou op om te veg. Weet jy wat, wanneer jy ontspan en jy wag, gebeur dit meeste van die tye, daar's 'n landige stroom. Wanneer jy daai Mosambiekse stroom daar by die suidkus verbykom, het ek agtergekom, wanneer jy te diep is, dan bring hy vir jou uit. Maar wanneer jy veg teen hom, en jy verloor jou asem, jy kan verdrink. Laat die stroom van God jou terugbring. Hy het jou dieper gevat, al sukkel jy, en jy trap water. Hoor vanmôre, die woord van die Here, ek vir iemand het sê, daar is waters wat ons soms wil oorweldig. Laat ons eerlik wees. En elkeen wat hier is, moet soms deur diep waters gaan, van siekte, van dood, van lyding, van pyn, van ongerief, van finansiële omstandighede. Waar jy voel, Here, dit gaan my vernietig. En baie van die boodskappe gaan oor die geestelike diepte, wat ons moet hê, en die Here, dit is so, en dit is wat ek net vinnig wil net deurgaan. Enkel diepte is wanneer jy by die stroom van lewe uitkom, en daar die nuwe, kom ons sê, kind van die Here, sit sy enkels in die water. Swem my? Nee. Hy sê, baie van ons medeburgers, hy sit daar in die see, in die vlak skuim, dan gooi hulle net checkersak oor die kop, dan gooi hulle net so 'n bietjie water en sand so oor hulle koppe, hulle swem, dis nie swem nie, jy is enkel diep. Kind van die Here beweeg verder, dan kom hulle by die bekering, as dit verby is, dan gaan dit nie 'n diepte toe. Nie 'n diepte is wanneer hulle God begin dien, hulle kom na die huis van die Here toe. Maar is nog nie daar nie, wanneer jy by die middelhoogte kom, is dit die doopwater, waar jy bietjie dieper is, en jy gaan deur die doopwater, dan is jy nou al onder die water. Maar die probleem is dat 'n gebeur geestelik is, baie klim uit daai doopbad uit, en hulle gaan na 'n rigting, en hulle voel, daar is niks fout met my nie, daar is geen probleem nie, ek sal God dien op my manier, ek sal God glo op my manier, en die einde van die dag beteken dit ondergang en verdrinking geestelik. Vir die Here gekry die woord. Daarom wil ek vir u sê, moenie tevrede wees met net 'n vlak Christelike, oppervlakkige aanbidding en bediening nie. Jy sien, die probleem is die ander kant ook van die stroom. Dis wanneer jy langsom stap en alles is fyn, en die geldjie kom in, en die liggaam is alright, te midde van ouderdom wat betyd met pyne, is alles alright, en dit gaan alright by die huis, dit gaan okay met die kinders, dit gaan, as baie mense is fyn, jy sien, want dit is, hier op die buitekant is alles alright, maar as een ding is seker, al val jy in die stroom van omstandighede, sal God jou nie laat verdrink nie. Dit is in die stroom van die lewe omstandighede. Jesaja 43:2. Hierdie is my kosbaar. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En dan belangrik, meervoud. En deur die riviere. Nie rivier nie. En deur die riviere, meervoud. Dit wil sê, daar is baie omstandighede wat ons moet deurgaan. Daar's riviere wat jy soms moet kruis om oorwinning te kry. Ek wil vir jy sê vanmôre, riviere, gewoonlik vloei hy.
Wintertyd staan daar soms bietjie stil, maar eintlik vloei hy. Selfs in die wildtuin as jy daai droë lope kry, is daar water wat vloei onder die sand. Dis hoekom die olifante ook oopgerou, dan drink hulle. Dis ondergrondse riviere, waterbronne. Maar 'n rivier vloei. 'n dam staan stil. Die Bybel praat nêrens van damme nie. Hy praat van riviere en van 'n rivier. En die ding is, wat vir my kosbaar is dat ons moet deur hierdie stryd gaan soms met vrae. En daar's dinge wat my pla persoonlik. En ek gaan 'n naam noem, dit pla my. Dat Suster Adeline en broer Johan, van waar sy gesond was, in die rolstoel is, met 'n situasie in haar brein, en nou het sy gordelroos. Ek weier om dit te aanvaar. Ek sê vir iemand nou die dag, as daar gebede is, pastoor, wat die Here nie beantwoord hier nie, en ek kom in die hemel, gaan ek steeds vir die Here sê, Here, ek glo nog steeds. Ek weier om op te hou glo. So ek wil julle vra dat julle ernstig vir haar en Johan sal intree. Haar kopsere was so erg, dat sy soms dit voel of sy dit wil verloor. Dis die spanning van die siekte wat sy het, wat haar gordelroos in het, die stres. Vra maar vir broer Chris, vra my skoonpa. Dis een van die ergste siektes wat daar is. Elke sedeweepunt waar hy ontsteek, en soos wat hy versprei, steek soos naalde. Dit is hel. Hulle kan nie stort nie. Hulle kan nie normaal leef nie. Hulle kan nie slaap nie. Annelien alreeds met daai hoofpyn. En ek wil die vra, kom ons tree vir daai twee mense, en Johan staan erby. Dit is moeilik, sy kry swaar. Maar Psalm 23. Ons gaan nou weer water toe. Die Here is my herder. Ons praat bietjie herder en skaap. Hy is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Die Engelse een vertaling sê, I shall not want. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Dis nou wanneer jy die stroom uitkom en jy is moeg. Want iewester wil ek vir u sê, hou jou stroom van omstandighede op. Dit moet ophou. Ek bly altyd sê, dit wat sleg en negatief is, kan nie vir ewig aanhou nie. Daar kom wel 'n verandering van voorsiening. En dan na waters waar rus is, lei hy my heen. Waters wat daar rus is, lei hy my heen. Daar is nie altyd, ek sê weer, as twee riviere, een die stroom van God se oorwinning, wat jy geestelik in is, maar die tweede een is die fisiese tydelike riem waar ons is vanmôre. Daar gebeur dinge, wat jy sê, Here, die stroom wil my oorweldig. En soms, met daai stroom van genade, dan hoor jy die stem van die Here, want hy wil jou vat na 'n plek van vrede. En wat daar is, het jy al skape gesien as hulle gelukkig is, en hy klaar gewy. Ek het hulle tyd terug gekyk daar langs by, dan lê hulle met die voetjies so ingekrul, maar dit was bietjie koel. Hulle lê die ouetjie in herkou daar, staan op so 'n dopper daar deur die draad. En hy het vrede. Hy skaap ook geen stres nie. Weet jy waarom? Hy weet nie om te stres nie. Ons het geleer om te stres. En wat gebeur, baie van ons sê, ek stres nie. Ek voel dit nie in my liggaam nie. Ek wil vir u sê, in jou onderbewustelik is daar goed soms wat mense pla, en het 'n effek op jou liggaam. Dit het 'n effek in jou sielsdimensie. Dis hoekom mense siek raak. Lang die Here, ander kant die rowwe strome van omstandighede, waar jy voel, Here, ek is voorsgeslaan. Ek is moeg vir wat ek deur is. Wil ek vanmôre net sê,
staan stil as jy nog in die stroom is, of hang stil en weet, hy gaan jou op die kant van vrede uitbring. Moenie begin beklei en teen die stroom veg nie. Jy gaan geestelik skade kry. Ek weet nie vir wie is hierdie woord vanmôre. Miskien vir meer as een, miskien net vir een mens, maar dit maak nie saak nie. God gee partykeer 'n woord vir een of hy gee vir die hele gemeente. Maar vanmôre wil ek vir u sê, wanneer riviere afkom, dis dit baie ons nie verstaan nie. Ek het die voorreg gehad om by Letaba in die wildtyd te staan, en ek staan heel voor, daar by die restaurant, en die Letaba maak so draai daar, en ek het die voorreg gehad om die vloedwater te sien wat afkom. Hy kom nie soos 'n golf nie, daar is so klein stroompie in die middel, ek staan om en kyk, en hy vat 'n stok, en ek sien die kom 'n tweede stok, en na 'n uur, toe hardloop hy 3-4 meter wyd, en 'n halwe dag verder, tussen die rivier kant aan wal, toe kom die hoofwater van bo af. En ek wil vanmôre vir die kind van die Here sê, in die strome van omstandighede, en saam met daai breinwaters wat so gebruis het, dan sien ek stompe in die water. As jy in daai water is, kry jy seer met die stompe. Moenie vir my sê, jy kry seer met die werk nie. Moenie vir my sê, jy kry nie seer met familielede nie. Moenie vir my sê, jy kry nie seer met hulle wat om jou is, soms in die kerk nie. Maar ek wil vir jy sê, vergeet van die stompe om jou, en die rivier wat brein is. God sê, jy gaan dit maak. Amen. Jy gaan dit maak. Want God tel ons op, en hy beloof, as jy deur water gaan, sal ek jou lei, en ek sal vir jou voorsien. Dan vat ek u na die landing toe van die woord, Genesis 2:10, die tuin van Eden, miskien moet ek dit lees, ek wil dit doen, Genesis 2, kom ons begin daar by die 10de vers. O, die woord is kosbaar. Ons weet nou alles wat gebeur in die Ou Testamenties, weerspieël Nuwe Testamenties, alles. Die goed word geestelik weer deurgebring in die Nuwe Testamentiese bedeling. Genesis 2 vers 10, en daar het 'n rivier uit Eden. Alright, kom ons besef net, ons praat Eden was nie in die hemel nie. Eden was 'n plek op die aarde. En hulle kan dit min of meer identifiseer. Baie bespiegeling, hulle kan dit identifiseer. Hy sê, uit Eden uit te gaan om die tuin nat te maak. Onthou Eden, vandag se Eden, in die Irak omgewing daar, op na die Midde-Ooste toe, is woestynwêreld. Daai tyd was dit nie woestyn nie. Om die tuin nat te maak, en daar vandaan is dit verdeel in 4 lope. Die naam van die eerste is Pison. Dit is hy wat om die hele land Havila loop, waar die goud is, en hulle kan die lande identifiseer volgens die riviername waar hulle steeds loop, en waar hulle geloop het. Jy kan dit gaan Google, ek gaan nie daarop ingaan nie. Die goud van die land is goed, daar is ook balsemgom en onyxsteen. Die naam van die tweede rivier is Gihon. Dit is hy wat om die hele land kus loop. Naam van die derde rivier is Hadekel. Dit is hy wat oos van Aser loop. En die vierde rivier is die Efrat. Die Efrat in Engels. En soms is ons in die Eden omgewing. Ons is nog nie in die hemel nie. Ons is nog nie op 'n verhewe plek nie. Ek wil dit net vinnig noem, die 4 riviere. Moet jy deur die Pison rivier gaan. In Hebreëus beteken sy naam letterlik volvloei, oorvloed, vermeerder. God kan te midde van 'n rivier hier in Eden, die tydelike waar ons nou is, vir jou 'n volvloed gee van voorsiening en oorvloed. Glo jy dit? Toe ek dit goed lees, toe word ek opgewonde.
jare terug het ek die name al onderstreep in my Bybel, en toe ek nou begin huiswerk doen, toe kom ek agter. Hierdie riviere is 'n tipe van wat ons deurgaan. Die Gihon rivier beteken vorentoe uitbreek, deurbreek. En daarom wil ek vir u sê, wanneer jy deur die rivier van omstandighede is, gaan net vorentoe, saam met die stroom. Dis presies wat die woord sê. Dis wat hierdie name beteken. Uitbreek. En jy sal uitbreek en op die kant veilig uitloop. God sal voorsien. Hoor vanmôre die woord. Halleluja. Ongeag sal jy deurbreek. En mag jy dalk iets kos soms, maar jy gaan deurbreek. Jy moet sê, ek wil vir u sê, water is daar om in te swem, as jy gaan om te swem. As jy gaan om te swem, is water daar, en vorentoe, wil ek vir u sê, is God daar om te onderneem. Daar is die lewensgordels, die Deko rivier, sê hy is ratsend onderhoubaar in Hebreëus, is 'n baie vinnige rivier, maar hy is onderhoubaar, want hulle kon van hom water kry vir hulle landerye. So die rivier van omstandighede, al lyk dit hoe donker, wil ek vir u sê, gaan die Here vir u voorsien. Daar is onderhoubaarheid vir die kind van God, wie op God glo en wie op God vertrou. Stem jy saam? Daar is voorsiening vir die kind van God. Eufrates beteken eintlik vrugbaar. En daarom het die Here vir my gesê, toe ek dit lees, sê vir my kinders, hulle sal vrugbaar wees. Vrugbaar geestelik. Vrugbaar in dit wat jy doen. Hier's party van ons 'n paar dinge is dit lelik. En so 'n paar wat nog kinders kan hê, maar by die res van ons dink ek, daai tyd vir vrugbaarheid is so by om kinders te hê. Hier's nog 'n paar dalk. Maar jy sal vrugbaar wees in elke opsig van jou lewe. God sal vir jou vrugbaar maak. En as jy vrugbaar is, groei daar vrugte. Die riviere is simbolies bruisende riviere. Ek wil vanmôre dit weer herhaal. Jy sal nie oorweldig word in ons opset waar ons tydelik vasgevang is nie. Weet jy wat? Ons voel soms dat dit so lank vat. Ons lewe op aarde 70, 80, miskien 90 jaar, my tannie het 99 gehaal verlede jaar. Die visie is 'n druppel in die emmer, 'n vergelyking met die ewigheid. Maar as jy in hom is, dan voel dit soos die ewigheid. Vir alles 'n bietjie moeilik gaan. Kom ons wees eerlik. As jy skape vat, die herder sê, hy lei hulle na waters waar rus is. En ek weet nie of jy dit weet van 'n skaap nie. Hy kan 50 ander skape onthou, of as hy rukkie vir hulle weg. Mense weet dit net te geheue. Ons sien net 'n job as ons sien. 'n Kind van die Here, wil ek vir jy sê, God maak jou geestelike sintuie skerp. As hy jou lei, en hy vat jou na die waters en die weiveld van vrede en rustigheid, wil ek vanmôre vir u sê, maak in jou sintuie skerp, en jy sal erken, dis hoekom jy baie keer na iemand toe sal gaan, en met iemand praat, as jy regtig gehoorsaam is. En ek wil dit doen vanmôre, dit is vir my mooi, met broer Henny, dit gaan goed, hy is in 'n gewone saal, gestabiliseer, en die dokter sê, die klont, kon hulle sien waar hy in die been uitkom, hulle vat die pad, hulle sien die pad van die klont is in die long, en nie die long toe verdwyn hy. Daai besigheid verdwyn nie net nie. Hy sit daar of hy kom los op 'n volgende geleentheid. In die volgende long of hy gaan hart toe of hy gaan brein toe. Ek wil vanmôre vir die kinders van die Here sê, ons goed doen steeds wonderwerke. Ons besef dit net nie. Gee hom eer, gee hom lof, halleluja. So hy gee jou 'n geestelike sintuig.
En ek weet, hy gaan nie groot kop kry nie, maar ek wil dit noem. Nou is hierdie jong man hier so wat, hy doen die noodhulp by die skool. Broer, daarna kom hulle nie. Kobus. En hy saam met ons uit ambulans toe. Daarna kom. Nou praat hy met oom Dirk. Hy sê vir oom Dirk, weet oom wat? Kom met my by die Here uit te kyk. Nou kyk oom Dirk om sê hy sê daar by een of ander lekkeris of een of ander oord. Wees gerus. Toe kon die duiwel nie gerus wees nie, wat oom Dirk raak met hierdie mannetjie besig in die swembad en hy deel met hom. Hy sê, my boet, wat jy kort en gedoop word. Hy sê, oom het my oortuig. Wat wil ek vir jou sê? Die skaap wat volgens sy weide geroep is, waar hy jou vat na die waters toe, waar hy jou vat na die weivelde toe. Jy erken 'n ander skaap, jy deel. 'n Skaap wat baie mense nie weet nie. Hy kan vir jare mense onthou. Jy kan gaan Google, gaan kyk het. Vir jare mense onthou. Sy oë is reghoekig, sy pupil in die oog. Ek kan amper 360 grade sien, sy koppietjie draai, ek kan amper reg rondom hom sien. Net so mag. Kan nie ver kyk. God gee vir jou geestelike visie. Laat jy die vyand kan sien aankom, en dis kom hy daai visie het. Hy moet sien as daar een of ander iets is wat hom wil aanval of jaag. Jy sien maar as ons geestelik blind, wat nie baie word deur die waters gevat nie. Jy sien, die maak jou sterk as jy deur die water vat, ek sê vir jy sê hoekom. Kan 'n skaap swem? Wie kan my sê, kan 'n skaap swem? Wie sê 'n skaap kan swem? Laat ons gou sien. As hom so 4. Nou, dis reg. Ek het gedink 'n skaap sing sit klip. Wat is ek maar beentjies. En so word. 'n Skaap kan swem. Hy swem stadig. Hy sit sy kop op. Dis mooi geestelike goed in. Sy wolle maak hom dat hy kan dryf. Daai een bron sê, sy beentjies beweeg. Hulle gaan, want hy weet hy moet aan die ander kant kom. Ek wil vir die skape van sy weide sê vanmôre, soos daai skaap lig jou kop op. En bly trap en bly swem. Jy gaan die ander kant haal. Halleluja. Halleluja. Hey, want hy weet wat die groen weiveld aan die ander kant vir jou is. Hy weet wat hy vir jou beplan. Hy weet daar is vir jou plek van rus. Jy gaan nie aan mekaar in die stroom wees nie. Vat vanmôre die oorwinning, ek sluit af. Die blaai laaste saam met Openbaring 22. Halleluja. Daarom sê ek, water is deel van die hele woord. Openbaring 22 vers 1. Nou is ons weg van die aardse, die tydelike strome, en van die strome van Eden, en van die 4 strome, wat 'n tipe van is. Ons is daarvan weg. Nou kom ons by die hoofstroom. En hy het my getoon 'n suiwere vuur van water van lewe. Daar is niks onsuiwer wat vloei van die troon van die Almagtige nie. Helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. Helder stroom. Dit vloei uit God die Vader en van die Lam. Wie van die dors, wat die stroom, het skoot water. Ek sê, Here, ek het 'n dors, dit kan nie gevoed word deur hierdie wêreldse water. Ek het die helder stroom nodig. Dis die beste gesuiwerde water. Dit kom onder die troon van God uit en dit loop. En hoor wat sê hy. En in die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van lewe. Onthou, hy was daar in Genesis ook.
wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Daar sal meer geen enkele vervloeking meer wees nie, en die troon van God en die van die Lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal hom dien. Wie sy diensknegte? Die skape van sy weide. Ons sal hom dien voor die troon. Ons kan ons indink hoe dit lyk, maar ons kan net indink, ons weet nie regtig nie, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees, en nag en dag sal daar nie wees nie, en hulle het geen lamp of sondig nodig nie, omdat die Here God hulle verlig. Ek verlang somme. Verlang jy vanmôre na daardie plek? En hulle sal as konings regeer tot in ewigheid. Besef ons regtig vanmôre met wat ons te doen het. Besef ons regtig met wie ons te doen het vanmôre. Is mense vanmôre wat in 'n stroom vasgevang is. Daar's stompe om jou, daar's donker water om jou. Ek wil vanmôre vir jou bid. God sal vir jou deurvat. God sal vir jou deurvat. Maar jy moet weet, hou op spartel, hou op veg. God sal vir jou veg. God sal vir jou die oorwinning bring. Kom hier so my sussie. Ek het net een amper regte sussie. Ek wil hê jy moet die nou toe kom. Ek weet jy wil nie, maar jy moet maar. Opdrag gekry deur as ek moet self. Is in 'n breinstroom ingegooi. Deur mense. Kom, daar is ander ook nog. Dis mense wat vanmôre sê, Here, ek is by 'n stroom in wat in nie lekker is. Dis ander ook kom vorentoe. Kom vorentoe vanmôre. Ons gaan nie self. So Johnny kan my help bedien as hy wil. Baie vrae. Ek hoor vanmôre die woord van die Here. Die vyand wil jou knak, hy wil jou vernietig. Ek hoor vanmôre die Here sê, nie die reg. Hy het jou by sy naam geroep. En jy sien hierdie donker water om jou, en jy wonder, Here, wat gaan word? Die Here sê op spartel, word stil. Ek veg vir jou. Vanmôre wil ek as salf, Here, in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Dat die kosbare salwing deurvloei tot aan haar voetsole. Sy vanmôre rustigheid kry. Elke vorm van spanning wat die vyand op haar sit, stres wat hy op haar sit. Ek kanselleer jou vanmôre oor haar lewe. Ek kanselleer jou oor haar lewe. Ek bid rustigheid oor hierdie hande af. Ek bid rustigheid oor haar innerlike af. Dat jy haar sal toemaak. Dat jy haar sal toemaak. En vanmôre, soos ek haar vashou, Here, maar ek bid dat jy haar vanmôre sal vashou. Here sal vir jou stry. Here sal vir jou stry. Versterk haar, Here, versterk haar. By die strome. Halleluja. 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 In Jesus naam. Here, U sal deurdraak. In die naam van Jesus. Jesus naam. Amen. Jy sal geen vashou plek kry nie. Verwerp jou vyand. Breek elke Susters. Halleluja. My begeerte. My begeerte. Om so diep in daai water in te gaan. Nie net vir my, maar ons volk is siek. Is behoefte. Ek vra vanmôre dat elkeen van ons
daarna sal begeer om in hierdie water in te gaan. Amen. Hierdie stroom gaan nie vir altyd op die aarde wees. Dit gaan stop. Hoor my wat ek sê, Ja. as die Here God sy kerk kom uithaal het, dan staan daar droë rivierlope. Ons het 'n kans om in te beweeg, om in hierdie water in te kom. Hierdie woord is vir elkeen van ons vanmôre, om daarna te soek en te smag, om hom te dien, soos vanaf nooit tevore. Ek wil nog net vanmôre dat sê die boodskap is wat gepreek is 'n deel van my lewe, het dit so gebeur. Fisies. Was 'n jong man, ek en Desmond Deel in Richards Bay. Ons het ons lewe lank omgeswem. Ek was fit. En ek my oë uitvee te sien ek maar die strand gaan al verder weg. En ek en hy ons draai om en swem, so al wat ons kan. Maar die strand gaan al verder en verder. Ons is naderhand van mekaar af verwyder. Daar waar die duine so op en af gaan. Naderhand sien ek daar is hy, dan sien hy my en dan waai ons vir mekaar. Maar ons swem. En daar kom 'n kalmte oor my wat sê nee. Dryf nie. Dryf nie. En dan as jy so opkom en sien is die strand. En soos wat ons om dop sien is maar die strand kom nader. Toe swem ons uit. Ek wil vanmôre vir ons volk sê, kom in die rustigheid van God in. Hy is in beheer. Vertrou hom. Amen.